Welkom by ons video oor die verstaan van handelsrekeninge. Ons sal verken hul doel en hoe hulle funksioneer en verskaf insigte in die finansiële gesondheid van 'n besigheid deur te fokus op bruto wins of verlies oor 'n spesifieke tydperk. 'n Handelsrekening is 'n belangrike finansiële staat wat inkomste uit verkope en die direkte koste verbonde aan daardie verkope aanteken. Dit sluit die koste van goedere verkoop wat noodsaaklik is vir die beoordeling van besigheidsprestasie. Bruto wins word bereken deur die koste van verkope van netto verkope af te trek. Hierdie syfer is noodsaaklik vir besighede om die winsgewendheid van hul kernbedrywighede te meet voordat ander uitgawes in ag geneem word. Die handelsrekening bied waardevolle insigte in 'n besigheid se operasionele doeltreffendheid. Deur bruto wins te verstaan, kan maatskappye koste beter bestuur en hul algehele finansiële strategie verbeter. Ten slotte, 'n handelsrekening is onontbeerlik om 'n besigheid se bruto wins te bepaal. Dit help om operasionele doeltreffendheid en kostebestuur te verstaan, wat noodsaaklik is vir die neem van ingeligte finansiële besluite. Dankie dat jy gekyk het.